Ek groet jou in die wonderlike naam van Jesus Christus. Welkom by lesing 4 van ons reeks oor Hooglied hier by Ligpunt. Ek bid in die naam van Jesus dat Vader God sal kom deur sy gees en sy seun wat die lewende woord is en hierdie stuk vir ons sal kom oopmaak vir elkeen van ons op sy unieke manier in die naam van Jesus. Amen en amen. So in lesing 1 tot 3 het ons 'n grondslag gelê vir die uitkykpunt van waar ons hierdie hoofstuk in hierdie boek gaan bestudeer. En ek herinner jou weer hieraan, jy is welkom om enige ander interpretasie te volg. Ons weet die analogiese interpretasie waar Hooglied gebruik word as simboliek tussen die Here God en Israel, asof dit in 'n huweliksverhouding is, en dan ook die Here Jesus en sy kerk is die gewildste. Maar ek daag jou uit om bietjie weg te beweeg van hierdie tradisie af en dit op 'n persoonlike vlak te kom beleef, asof jy by die stadspoorte van Jerusalem gesit het in die tyd waar die wysheidsgeskrifte daar toegepas is. So, vandag doen ons dan hoofstuk 1 vers 1 tot 16 en ons eindig by hoofstuk 2 vers 2. As ons dit dan doen, hou in gedagte. Ek gaan dit dan nou doen vanuit die context dat ek dit beskou volgens die letterkundige structuur as 'n bundel liefdesgedigte, wat ons dan altyd lei na die hoop van die tuin van Eden posisie, met ander woorde terug na die perfecte posisie toe. Ek gaan dit dan ook doen vanuit die wysheidsgeskrifte se context, waar dit geskryf is vir die volk van Israel om gebruik te word om hulle op lewensvlak op te lei en op te rig en raad te gee, spesifiek in die manifestasie van wysheid. So ons gaan soek na hierdie manifestasies van wysheid wat verskuil in hierdie liefdesgedigte, soos dit in die wysheidsgeskrifte toegepas is. Dan gaan ons ook Hooglied steeds binne die context van die hele skrif na kyk. 2 Timoteus 3 vers 16 sê vir ons die hele skrif is vir ons gegee tot lering en leiding, insig en teregwysing. So ons gaan nie die res van die woord weggooi wanneer ons dit toepas nie. Ons gaan dit steeds in die context van die hele woord toepas. En ons gaan in ag neem dat Hooglied geskryf is binne die raamwerk van die verbond wat die wet of die Torah dan vir die volk van Israel gegee het, waar binne 'n liefdesverhouding homself dan afspeel. So, as ons dan nou na hierdie gedeelte kyk, gaan ons dan spesifiek fokus op die simboliek tussen hierdie twee karakters en wat dit vir hulle sou beteken het in die context van hulle tyd in Israel, die tyd waarin hulle beleef het. En ons gaan sien in hierdie hoofstuk 1 vers 1 tot hoofstuk 2 vers 2 dat die hoofthema in hierdie gedeelte is min of meer die liefde of die lewe is soms moeilik en onregverdig, maar ons gaan fokus op die mooi. Ewentueel, as jou fokus reg is, dan kom jy steeds by die mooi uit. Ons gaan dan ook sien hoe hierdie twee karakters se reis na volwassenheid begin in hierdie verhouding na hulle. Jy kan enige ander tema hierin sien. Daar gaan dalk 'n ander hooftema wees wat vir jou gaan uitstaan. Dit is min of meer wat vir my uitgestaan het. Maar ek nooi elkeen van julle uit om julle persoonlike interpretasie van hierdie gedeelte dan te beleef en te identifiseer. Wanneer ons dan hierdie skrif vandag gaan interpreteer in hierdie lesing, wil ek hê jy met die volgende skrif in Daniël 7 vers 9 tot 22 in gedagte hou. Gaan lees dit gerus. Daniël het 'n visioen en in hierdie visioen sien hy hoe die ouwe van daar, in Engels word die naam gebruik, the Ancient of Days, op die troon gaan sit. Dit is 'n element van die Here God van hemel en aarde wat Daniël hier beleef. En ek het by verskeie geleentheid in die eerste drie lesings vir julle gesê, Hooglied is aangewend in die wysheidsgeskrifte
Die oues van daal van Israel, die ouderlinge, die oudstes van die volk sou by die stadspoorte gesit en kuier het, en daar sou die jong mense gekom het en hulle sou dan raad van hulle ontvang het oor hoe om hierdie om die lewe te lewe. En dis waar die wysheidsgeskrifte dan spesifiek ingekom het. Dis in alle ander areas ook bedien wanneer Israel in ballingskap gaan, soos wat ek vir julle reeds verduidelik het in die klas. Het hulle die wysheidsgeskrifte uit hulle kop uit geken, omdat het gedigte was, liedere was, psalms was liedere, wat hulle gesing het, so hulle het in hulle harte gedra, anders as die Torah wat op scrolls, soos hulle in Engels sê, boekrolle geskryf is, en in die tempel gehou is. So die ouwe van daar sou by die stadspoorte gesit het, en dan sou hulle die jong mense raad en leiding gegeet, volgens hierdie wysheidsgeskrifte. Maar ons het ook 'n ouwe van daar, the Ancient of Days, soos wat Daniel in die visioen sien. En hierdie Ancient of Days, sy heilige gees, die Seun van God in die drie eenheid, is vandag as wedergebore kinders van die Here steeds by ons. So daarom kan ons vir ons 'n prentjie vorm van hoe ons ook vandag by die gees van die ouwe van daar gaan sit, die Heilige Gees wat ons raadgewer is, en Heere Jesus wat die volledige woord is, Heere Jesus wat ook Hooglied is, en ons kan by die Heilige Gees gaan sit, en vir die Heilige Gees vra, wat sê die Seun van God, die lewende woord, vir my en vir jou, hier deur die boek Hooglied, en het op daardie manier persoonlik van toepassing gaan maak, op elkeen van ons. Voordat jy dan hierdie stukkie saam met my interpreteer, nooi ek jou uit om Hooglied 1 van vers 1 af tot Hooglied 2 vers 2, dan eers as 'n geheel te gaan lees. Dan sal jy beleef as jy dit vinnig as 'n geheel gelees het en jy kom terug en jy doen die interpretasies, soos wat ons nou vandag hier gaan doen, en let wel, daar's vir julle ander, gaan jy sien hoe dit vir jou oopbreek as jy dit in die vorm van 'n liefdesgedig lees. Nou ek het bo in hakies elke keer aangedui, wanneer is dit die manlike of die vroulike karakter wat praat, of dan die hulle is heel moontlik dan in hierdie geval die dogters van Jerusalem wat soos strooimeisies was, wat saam met hierdie vrou gefunksioneer het in afwagting in hierdie verlovingstryd, tyd, wanneer haar bruidegom haar dan kom haal. Dis moeilik as ons dit net so vinnig lees, so as jy dit nou gaan lees het, sou jy gesien het, dis moeilik om te bepaal wanneer praat die man en wanneer praat die vrou. Nou in Hooglied word die vroulike en die manlike vorm in die taal bepaal deur die nommerwaarde wat dit aan die letters koppel. So Hooglied, in Hebreeus selfde letters is ook nommers afhangende van hoe jy dit gebruik. So daarom is dit vir ons baie moeilik om te bepaal wanneer praat die vrou en wanneer praat die man. So slim teoloog wat die Hebreeus beter as ons verstaan, het ons vir ons 'n indeling gaan doen. Ek het dit uit die ESV Bybel gevat en elke keer in hakies aangedui. Wie praat dan nou, die man of die vrou? En dan maak dit bietjie makliker vir ons om te verstaan. So Hooglied 1 vers 1 sê dan dis die Hooglied van Salomo, is die naam van die boek en ons het dit al reeds bespreek. En dan begin Hooglied, die eerste liefdesgedig, min of meer. Jy kan ander indelings ook doen, terwille daarvan van die tyd in die klas, as ons dit by ligpunt doen, het ons 'n uur in die fisiese klas, dan het ek dit so ingedeel, so jou indeling hoef nie noodwendig soos myne te wees wat stop by Hooglied 2 vers 2 nie. Dit maak net vir my meer sin in die interpretasie tot daar. So Hooglied 1 vers 2 sê hy dan, of sê sy dan, laat hy my kus met die kusse van sy mond, want u liefde is kosliker as wyn. U salf is aangenaam van geur, u naam is soos salf wat uitgegiet is, daarom het die jong vroue u lief. Trek my agter u aan, laat ons gou maak, die koning het my in sy binnenkamers gebring, hulle wil juig en ons in u verheug. Ons wil u liefde prys meer as wyn, met reg het hulle u lief. Wanneer sy dan praat van die kusse van sy mond,
is hierdie nie net 'n gewone soen nie. Wanneer hierdie soen plaasvind, is dit soos 'n bevestiging dat hulle nou verloof is. So met alle woorde, hierdie verloving gee lewe aan hierdie twee se verhouding. Dis waar hierdie verhouding begin. En as ons dan Genesis 2 vers 7 sien, sien ons this kiss of life, soos hulle dit in Engels noem, is daardie oomblik wanneer die Here kom en hy blaas asem in Adam se mond in, asem in Adam se neus in. En hierdie asem van die lewe maak van Adam 'n lewende siel. En dis presies wat hier ook gebeur. Sy sien uit daarna dat hierdie verhouding van hulle lewe kry, dat dit lewendig word. En so kan ons vir onsself ook vra, is ons verhouding met die Here lewendig? Is jou verhouding met die Here op 'n plek waar dit so intiem is, dat dit soos 'n kus van sy mond is? En ons kan dit nog verder gaan interpreteer. Die kusse van sy mond, wat kom uit sy mond uit? Die hele woord van God. En dan gaan sy verder en sy sê, want u liefde is vir my kosteliker as wyn. En ons moet onthou, in hulle konteks van daardie tyd, was wyn 'n baie belangrike kommoditeit gewees. Dit het ook groot finansiële waarde gedra. Hulle het alles met wyn gedoen. Van die sterker dele van die wyn het hulle gebruik as ontsmettingsmiddels of selfs as medisyne. Van die ligter wyne het hulle amper gebruik soos 'n tipe van 'n koeldrank, alhoewel dit alkohol ingehaat het, maar baie baie ligte wyn. En dan is wyn gebruik in al hulle samekomste. So wyn was vir hulle 'n baie baie belangrike kommoditeit. As sy dan kom en sy sê die kusse van sy mond is vir haar belangriker, meer het meer waarde vir haar as wyn, dan sê sy eintlik niks wat in hierdie wêreld is, is vir haar belangriker as haar intieme verhouding met hierdie bruidegom van haar nie. In ons konteks toegepas, hoop ek dit is hoe dit is in jou verhouding met die Here. En jy kan vir jouself gaan toets en vra, is dit die plek waar jy is? Dan in vers 3 kom sy en sy gebruik hierdie konsep van salwing. En ons moet hierdie skrif lees in die konteks van die Torah en die Ou Testament. As ons in Exodus 28 vers 41 en 29 vers 7 en dan later in 1 Samuel 16 gaan lees, dan sien ons, wanneer die priester gesalf is en later dan ook die konings, is salfolie oor hom uitgegiet. Dis nie net gedrip drip op hom, 'n paar druppeltjies op hom nie. Nee, dit is oor hom uitgegiet. En die basis van hierdie salfolie was dan olyfolie. Dit was weer eens baie kosbaar geweest en dan is daar allerhande ander geurmiddels dan nou daarby bygevoeg. So dit was 'n duur item, 'n item wat waardevol was. En om soveel olyfolie oor iemand uit te giet, was nie net sommer gedoen nie. Dis net gedoen vir die priesters en dit is net gedoen vir die koning. So die oomblik as dit vir hulle gedoen was, het hulle identiteit verander. Soos byvoorbeeld as jy 1 Samuel 16 gaan lees, was Dawid net 'n gewone seun, 'n herderseentjie. Maar die oomblik toe hy gesalf word deur Samuel, verander sy identiteit na die koning van Israel. Dieselfde met die priesters, Aaron en sy seuns in Exodus 28 en 29. Die oomblik toe hulle gesalf word, verander hulle identiteit. Hulle dra die identiteit, die naam van 'n posisie. So wanneer sy dan kom en sy sê, u salf is aangenaam van geur, u naam is soos die salf wat uitgegiet is. Daarom het die jong vroue u lief. Dan dui dit daarop dat haar hele identiteit verander, wanneer sy hierdie bruidegom van haar ontmoet. Met ander woorde, sy neem nou 'n nuwe naam aan. En dit is die naam van haar bruidegom. Dit is soos wanneer 'n vrou trou en haar van verander na die van haar bruidegom toe. En in die Nuwe Testamentiese konteks sien ons in Filippense 2 vers 9. Die Here Jesus sê hy, sy naam is die naam bo alle name. Wanneer ons met hom in 'n ontmoeting kom, verander hy ons identiteit heeltemal. Openbaring 2 vers 17 sê vir ons, hy gee aan ons 'n nuwe naam. Ons neem 'n nuwe identiteit aan. Die identiteit wat
dan die van ons bruidegom is, sou jy dit gesien het vanuit die analogiese interpretasie. En dis wat hier met haar gebeur. Sy sê sy naam, haar bruidegom se naam is vir haar soos 'n aangename geur. Dis soos sal wat oor haar uitgegiet word. Dit verander haar hele identiteit. En nou is sy op 'n ander plek. Sy is nie net meer 'n gewone vrou nie. As ons dan vers 4 lees, dan sien ons sy is nou die koning se koningin. En in die interpretasie waar daarna Hooglied gekyk word as 'n storie in 'n storievorm van Salomo en sy bruid wat hom dan verwerp het, sou hierdie skrif gesien word as 'n bewys dat die interpretasie dan reg is. Maar vers 4 kan jy ook gaan lees binne die konteks van hy is die koning van haar hart. Daarom vra sy in vers 4, trek my agter u aan, laat ons gou maak, laat die koning my in sy binnekamers inbring. Met ander woorde, dat hierdie bruidegom van haar, dat hy haar sal kom haal uit die verlovingsperiode uit, want julle moet onthou, die bruidegom moes die bruid kom haal het na die verlovingsperiode, so dat hulle huwelik dan bevestig word, soos wat ek in die eerste lesings verduidelik het, die konteks is van die Joodse huwelik. So daarom kom vra sy eintlik vir hom, kom haal my, trek my agter u aan, laat ons nou hierdie huwelik volbring. En dit herinner ons aan Johannes 6 vers 44 en 12 vers 32, wat sê, dis net die gees van die Here en die Here Jesus, wat ons trek na die Vader toe. En sy kom dan in hierdie plek en sy sê, sy kan nie meer wag nie. Sy het hierdie diep begeerte om intiem met haar bruidegom te wees. Sy verwag dit van hom, sy smeek dit van hom. En dan kom die jong vroue, die hulle. In hierdie geval dink ek die hulle is die jong vroue. In die ander gevalle sal julle sien, dit het weer ander stemme. So daarom noem ons dit dan net hulle. En hierdie jong vroue kom dan en hulle sê, ons wil juig en ons verheug. Ons wil u liefde prys, meer as wyn. So hulle kom en hulle beaam wat sy gesê het in vers 2, dat hierdie liefde tussen hierdie twee mense is vir hulle kosbaarder as wyn. Dit herinner ons aan 1 Korintiërs 13 vers 7, wat sê, die liefde oorwin alles. Hulle sê dan, met reg het hulle u lief. Hulle allemaal is eintlik dan verlief op hierdie bruidegom, wat hierdie bruid van hom agter hom aantrek. En ons kan vir 'n oomblik stil word en vra, Here, is ons op hierdie plek, het ons nog 'n begeerte, dat ons agter u aangetrek word, dat u ons vat na 'n diep en intieme posisie, na 'n posisie wat ons onder u naam is, onder u salwing is, want ons weet die Here Jesus is die gesalfde van God. Ek nooi jou uit om 'n oomblik stil te word, daar waar jy is, en te reflekteer oor hierdie skrif en toepassing in jou konteks te vind. Ons beweeg dan aan na vers 5 tot 7 toe. En hier sien ons hoe dinge bietjie skeef loop in hierdie tyd wat sy wag op haar bruidegom. Sy kom dan en sy sê, sy is brein gebrand maar lieflik, o dogters van Jerusalem, soos die tente van Kedar, soos die gordyne van Salomo. En om dit te verstaan wat sy hiermee bedoel, is, as ons verder gaan kyk na vers 6 ook, was sy op 'n plek waar sy die wingerd van haar broers en haar moeder moes opgepas het. In plaas daarvan dat haar familie haar moes beskerm het en haar moes bewaar het, kom hulle nou en hulle sit haar in hierdie posisie, in hierdie verlovingstyd waar sy eintlik binne sy huis moes bly, sodat sy mooi en vlekkeloos en 'n pragtige wit vel sal hê vir haar bruidegom, sit hulle haar in hierdie plek waar sy eintlik verniel word. En nou tref sy hierdie vergelyking. Hier onder op die skerm is 'n fotootjie. Dis hoe die tente van Kedar sou gelyk het, net 'n voorstelling min of meer. In die Arabiese kultuur het hulle dan bokvelle gemaak in hierdie spesifieke stam wat in Kedar gewoon het. En hulle het bokvelle gevat, hulle bokke wat hulle mee geboer het, en hulle het dan hulle tente van dit gemaak, wat het 'n donker kleur sou gegee het.
die Hebreeuwse nasies wat meer met skape geboer het, sou dan hulle tente gemaak het van skaapvelle, wat 'n ligter kleur sou gehad het. En aan die regterkant op die skerm is dit dan min of meer 'n voorstelling van die gordyne van Salomo in sy paleis, Salomo wat die rykste man op aarde was, wat hierdie pragtige skoon wit gordyne sou gehad het. En daarom kom sy en sy sê, ek is brein gebrand maar lieflik, in haar hart steeds lieflik, en sy kla eindelik hier by die dogters van Jerusalem, en sy sê, sy lyk soos hierdie tente van Kedar, sy sou graag eerder soos die gordyne van Salomo wou voorgekom het. En sy sê, moenie my oordeel van hoe ek hier lyk nie, want dit is omdat sy nie na haar eie wingerd gekyk het nie. En as ons kyk, as ons bietjie verder gaan, Hooglied 2 vers 5 is die bekende skrif wat sê, dis die klein jakkelsies wat die wingerd verniel. En is 'n wingerd hier 'n simbool van 'n plek waar verhoudings plaasvind. Dit is 'n plek van posisie. Die Here Jesus gebruik hierdie wingerd konsep ook in sy gelykenisse in Matteus 20, Matteus 21, Markus 12, Lukas 13 en Lukas 20. En in hierdie gelykenisse sien ons, die wingerd is dan altyd 'n posisie van die koninkryk van die hemele. Met ander woorde, hierdie posisie waar die Here God heers, waar dit alles in plek is. So sy kom eindelijk en sy sê, plaas daarvan dat ek my eie posisie reg gehou het, het ek eerder na my ouers en my broers se posisie gekyk. Die konteks waaruit sy hier praat, is wat ons ook byvoorbeeld sien in Genesis gebeur het met Jakob se seuns en sy dogter Dina, dat Jakob was Dina net 'n kommoditeit, sy was nie kosbaar soos die seuns gewees nie, wanneer sy dan deur die Sigemiete verkrag word, tree hy nie eers op nie, hy wil liewers nie moeilikheid met hulle hê nie, en dis dan wanneer sy vier seuns kom en hulle neem wraak, omdat hulle pa nie hulle suster beskerm het nie. So, 'n familie in hierdie konteks van Israel, om die posisie waarin hulle bevind het op daardie stadium, sou mooi na 'n dogter gekyk het in die tyd wat sy verloof was, sodat sy dan as sy gaan trou met haar bruidegom, skoon, vlekkeloos en rein sou gewees het en die familie die eer daarvoor sou gekry het. En daarom is sy dan op hierdie plek, sy is eindelijk so bietjie teleurgesteld, want haar familie was nie in plek nie, hulle het haar nie beskerm nie. En ons kan eindelijk hier met haar identificeer. Soms is ons ook op 'n geestelike plek, waar mense naby aan ons moes beskerm het, ons moes toegevou het, sodat ons nie deur die lewe besoedel geraak het nie. En nou is ons op 'n plek waar ons na onsself kyk, en ons sê, ons sou graag na die, soos die gordyne van Salomo gelyk het, maar ons lyk nou soos die tente van Kedar, en ons beskou onsself dan as nie goed genoeg vir die Here nie. Maar die realiteit is, die liefde oorwin, en al is die lewe onregverdig, en gebeur daar soms met ons goed, wat ons nie voor gevra het nie, daar is altyd hoop om terug te kom, by die tuin van Eden posisie. Dis waarvoor die Here Jesus gesterf het aan die kruis. En dan kom ons by vers 7, en in vers 7 gebeur hier 'n interessante ding. Ons gaan hierdie stukkie nie verstaan, as ons weer eens nie die tyd en die konteks verstaan het waar in Hooglied geskryf is nie. Wanneer die herders in hierdie tyd dan rondgetrek het met hulle skape, onthou dit is 'n woestyngebied, en daar waar 'n bietjie vog was, sou daar 'n groenigheidjie gewees het, so hulle sou dan rondgetrek het. Hulle sou dan op 'n plek gekom het laat in die middag, waar hulle dan hulle tentjie sou opgeslaan het. Baie keer het die klomp herders by mekaar gekom vir die nag in die area waarin hulle was, en daar sou hulle dan geslaap het. Maar ongelukkig in hierdie plekkies waar hulle dan sou geslaap het, is hulle baie keer deur prostituie van die area besoek, want hulle was weg van hulle huise af. En so 'n vrou sou haar dan met 'n sluier toegedraai het, en daar self dan aan hierdie herders verkoop het, wat na vroulike geselskap gesmaag het, in al hierdie tyd wat hulle alleen in die woestyn was, saam met hulle diere.
Dis precies wat in Genesis 38 gebeur het, die situasie tussen Juda en Tamar. Hy het opgegaan na Tekoa toe om sy skape te gaan skeer en hy het teruggekom en omdat hy vir Tamar sy skoondogter nie weer vir een van sy seuns sou wou gee nie, het sy hom langs die pad dan voorgesit as 'n prostituut. Sy het haarself versleier en hom dan by hom swanger geraak. Dit illustreer vir ons in die Bybel die beste konteks waarin hierdie skrif dan plaasvind. En sy kom nou op 'n plek waar sy so desperaat is, die vrou in Hooglied, om haar sielsbeminde te kom ontmoet. Sy is so desperaat dat hierdie verlovingstyd verby sal wees. Sy is bereid om tevrede te wees met die minste. Sy kom en sy sê in vers 7, vertel my toch my sielsbeminde, waar laat u wei, waar laat u smiddags u vee leen ris? Met ander woorde, sy wil weet waar sy, waarom sou ek wees soos een wat al met 'n sluier toe draai by die kuddes van u metgeselle? Met ander woorde, sy sê, nou is ek op 'n plek waar ek selfs oorweeg, en waarom moet ek dan gaan, omdat ek nou lyk soos hierdie tente van Kedar, ek is nie goed genoeg nie, ek is nie mooi genoeg nie, en nou moet ek kom soos 'n prostituut, en ek moet my met 'n sluier toedraai, om al met die minste tevrede wees, om iemand met by 'n tent te kom ontmoet, daar waar die herders by mekaar kom. So sien julle hoe het sy op 'n plek gekom waar sy gesien het, sy is nie goed genoeg nie. Sy is bereid in plaas van hierdie perfekte huwelik, s'nacht wat sy en haar sielsbeminde kan hê, is sy bereid om hom sommer net te kom ontmoet by die tente van Kedar, soos 'n prostituut. Sy het haar standaarde verlaag. En ons doen baie keer dieselfde in die lewe, en ons sê, ons is maar so met die minste tevrede. Ons sien onsself nie as waardig nie. Maar as ons dan aangaan na Hooglied 1 vers 8 tot 10, sien ons hoe prachtig mooi hierdie bruidegom, hierdie man, dan reageer. En hy sien haar glad nie, soos sy haarself sien nie. Hy kom hier op hierdie plek en hy sê, as u dit self nie weet nie, mooiste onder die vrouwe, sien u? Gaan dan uit na die spore van die skape en laat die bokkies wei by die hitte van die herders. Met ander woorde, hy sê vir, as jy self nie raak sien, hoe kosbaar is jy nie, hoe mooi is jy vir my nie, hoe perfek is jy vir my nie, jy is vir my soos die mooiste onder die vrouwe, dan nooi hy haar uit. Hy sê, volg die spore van die skape en laat die bokkies wei by die hitte van die herders. Met ander woorde, moenie kom as 'n prostituut nie. Nee, kom wettig as hierdie vroulike herderes wat haar bokkies ook laat wei. Met ander woorde, sy pas ook haar bokke op soos hierdie herders. Sy het 'n waardige werk om hierdie bokkies op te pas. Bring jou bokkies dan na hierdie hitte toe van die herders. En hy gaan verder en hy kom nou in vers 9 en 10. En nie net nooi hy haar uit in vers 8 om te sê, kom en wees wettig hier by my teenwoordig as jy my wil besoek. Nie soos 'n prostituut nie, maar soos een wat in waardigheid kom. En dan gaan hy verder in vers 9 en 10 en hy kom beskryf hoe hy haar sien. En vers 9 moet julle sien binne die konteks van die wysheidsgeskrifte, toe Salomo met die dogter van Farao getrou het. Dit was sy eerste vrou wat hy dan gehad het, as ons in 1 Konings gaan lees het. En julle moet onthou, die Hebreërs of die volk van Israel was maar redelik nederig, maar Farao was, soos ons in Engels sou sê, baie flashy. Hy was flamboyant gewees, en heel waarskynlik sou hy, toe sy dogter dan trou in Jerusalem, en hy vir hierdie huwelik tussen haar en Salomo na Jerusalem toe moes kom, sou hy dan gekom het met sy perde voor die wa, en ons weet uit die Egiptiese kultuur het hulle vir hierdie perde allerhande goue behangsels aangesit en vere op hulle koppe, en dit sou die heel mooiste, beste pronkperde gewees het, wat in die hele koninkryk van Egipte gewees het. Hierdie perde moes absoluut indrukwekkend gewees het vir die Israeliete as Farao op sy wa deur Jerusalem gery het. Dit moes vir hulle een van die mooiste goed gewees het wat hulle nog ooit gesien het. En vir die jong manne in elk geval beslis. En dan kom hierdie jong man, hierdie liefling van hierdie vrou, hierdie voornemende bruidegom en hy sê, ek vergelyk jou, my vriendin,
met die perde voor die wa van Farao, so mooi en lieflik is jy vir my. En hoor hoe mooi noem hy haar hier, my vriendin. Met ander woorde, uit hierdie woorde, dui hy daarop, hoe, dat hy nie net later met haar een intieme liefdesverhouding gaan wees nie, maar dat sy vir hom ook een vriendin is. So hy sien haar glad nie, as iemand wat soos een prostituut haar met een sluier moet toedraai, en na die herderse tente in die aande moet sluip nie. Hy erken haar vir wie hy is, vir wie sy is. Hy noem haar my vriendin, iemand met wie hy in een baie speciale verhouding is, op hierdie stadium terwyl hulle dan nog in die verlovingstydperk is. En dan gaan hy verder, en vers 10 sê hy, lieflik is u wange tussen die kettings, u hals tussen die snoere. En nou moet julle net so bietjie teruggaan na vers 2 tot 4 toe, waar sy haarself dan sien as hierdie tente van Kedar wat te brein gebrand is. En nie, hy kom en hy kyk na haar wange tussen hierdie ketankies en in die Hebreeuse of in die kultuur van die tyd in Israel en in die Arabiese lande het hulle hierdie gesigjuwele gehad wat hulle 'n gesigsluier geweef het van fyn goue ketankies en dit het oor hulle dit aan hulle kopdoeke bo gehak en dan het dit hier oor hulle neus en wange gehang en dit het afgegaan tot in die hals in en in die nek het daar dan hierdie goue ketangs gehang, en dis net gegee en gedoen vir 'n koningin, vir iemand wat met 'n koning sou getrou het, en hy sê, ek kyk na jou, soos na my koningin, en jy is vir my lieflik, ek sien jou wange, is nie vir my beskadig nie, dis vir my lieflik, en ek kyk na jou, asof jy 'n koningin is, wat bedek is met hierdie kosbare juwele. En dan antwoord hierdie hulle, hierdie groep dogters van Jerusalem, en hoor hoe mooi beaam hulle hom dan. Hulle sê, hulle gaan nog verder, hulle wil deel hiervan wees om hierdie bruid, hierdie vrou verder te versier, en hulle sê, ons sal vir u ook goue ketankies maak, en dan sit hulle somme nog iets by, met silverknoppe. En hierdie silverknoppe hieronder het ek vir julle 'n foto in, van die heining wat om die tabernakel was in die woestyn. En hierdie heining, as julle gaan kyk het, hoe is dit saamgestel, sou julle gesien het, die style daarvan was van silwer gemaak. Die voetstukke in die tabernakel was ook, van die ander dele van die tabernakel, was ook van silwer gemaak. Met ander woorde, hierdie vrouens sê, ons sit ook by hierdie goud, silwer by, en wanneer die volk van die Here van ver af na die tabernakel gekyk het, sou hierdie silwer style en hakies wat die tabernakel van gemaak was, sy heining van gemaak was, die pilare waaraan dit gehak was, met hierdie silwer hakies waaraan dit gehak was, sou in die son geblink het, en almal sou geweet het, dit is die bymekaar kom plek, tussen die priesters en die allerhoogste God, dis die plek waar die Here die volk om ontmoet het, en hierdie groep vrouwe sê, ons kom sit silwer ook by die reeds mooi goue juwele van haar, so dat die hele wêreld, wanneer hulle na haar kyk, sal weet, sy is uitgekies deur die koning, sy is spesiaal vir die koning, sy is die koning se ontmoetingsplek, en dis soos die Here met ons werk, hy kom, en hy sien nie ons, die goed wat met ons gebeur het in die verlede nie. Hy sien ons as sy vriendin. Die Heilige Gees word ons vriend genoem. Hy sien ons as mooi en lieflik. Hy sien ons as bedek met goue juwele, nog meer met silverknoppe wat blink in die son, sodat almal daaruit sal sien. Ons is sy bruid, ons is sy koningskinders. Dis hoe hy na ons kyk, en die manne se verteenwoordiging hiervan, dat maak die saak wat met haar gebeur nie, hoe hy na haar kyk, want uit die tuin van Eden posisie, kom die vrou uit die man uit, en daarom is sy vir hom perfek, want hy en sy is een, sy is dan uit hom uit, hy kyk nie na die negatieve goed met, wat met haar gebeur het, na die besoedeling nie, nee, hy kyk na haar, en sy is vir hom mooi
En goed, sy is vir hom iemand om op te wees, soos 'n perd voor die waal waarop Farao trots was. Sy is vir hom iemand op wie hy trots kan wees. Sy is vir hom lieflik. Hy kyk na haar. Selfs tussen hierdie goue juwele verby, kyk hy na haar wange. Met ander woorde, hy sien haar menslikheid raak. Sien nie haar vanuit die persepsie wat sy van haarself het, dat sy beskadig is deur die goed wat in die lewe met haar gebeur het nie, en dat sy nie waardig is nie. Ons gaan dan aan na vers 12 tot 14 toe, en nadat hierdie bruidegom, voornemende bruidegom van haar met haar gepraat het, en ons kan amper sê, hy het haar waardigheid kom herstel, in Engels kan ons sê, hy het haar gelegitimise, met ander woorde, hy het vir haar gesê, jy is nog steeds my voornemende bruid, my verloofde. Sien ons nou, hoe haar persepsie van haarself verander, in teenstelling met vers 5 tot 6, waar sy hierdie negatiewe konnotasie van haarself gehad het. En nou sien sy haarself as 'n koningin. In vers 12 sê sy, solank as sy aan die tafel van die koning is, het haar nardes aan haar geur gegee. En weer eens moet ons nou hier onthou, nardes olie, of die nardes geur, die plant kom uit die ooste uit, heel waarskynlik van die hoë berge in Indië af. Dit was nie iets wat deel was in die Torah van die Hebreërs of dan nou Israel se konteks nie. In vers 13 gaan ons sien hoe mirre wel in Exodus 30 vers 22 tot 38 gebruik is om die kosbare wierook wat gebrand is in die tempel of dan in die tabernakel op daardie stadium te meng. Maar nardesolie was iets wat uit die ooste uitgekom het en dit was verskriklik duur. Daarom het die vrou in die Nuwe Testament hierdie kosbare fles nardesolie oor die Here Jesus se voete uitgegiet. Maar ons kan aanvaar dat die eerste keer wat die volk van Israel met nardesolie te doen gehad het in hulle konteks waar hulle geïsoleerd gelewe het eintlik, was toe koning Salomo met sy 1000 vrouens trou en baie van hulle het dan uit die ooste uitgekom, baie het hom uit die ooste besoek, baie koninklikes het hom uit die ooste uit besoek en het hulle dan aan hierdie nardesolie blootgestel. So vir die volk van die Here, nardes, in Engels is dit spikenard. Vir die van julle wat het dalk al op 'n plek gesien het in 'n winkel of in Israel getoer het, is dit 'n baie bekende reukolietjie om dan ook te koop wat dan ook in salwingsolie gemeng word om dit 'n lieflike geur te gee. Die oomblik as dit gebruik word dan ryke mense dadelik. So sy kom dan en sy sê in Israëlse konteks van die tyd, as iemand na nardes sou geruik het, sou hulle geweet het, hulle is deur die koning gesalf. Met ander woorde, hulle is nou 'n koninklike, hulle sit aan die koning se tafel. Dis weer hierdie idee wat ons dan gesien het in vers 2 tot 4, dat hierdie salwing wys aan wie behoort sy. Hierdie salwing, as jy hierdie salwing aan iemand reik, dan sê dit vir ons, wat is jou posisie? Met ander woorde, jy is koning of jy is priester. En sy kom en sy sê, solank as wat sy net aan die koning se tafel bly, met ander woorde, as sy styf by haar bruidegom bly, as sy nie wegdwaal nie, sal hierdie nardes sy geur gee. Met ander woorde, sal almal weet, maak nie saak wat haar posisie was nie, maak nie saak hoe sy beskadig nie, en is sy te bruin gebrand soos die tente van Kedar nie. As hulle haar ryk, sal hulle weet, sy is 'n koninklike, sy behoort aan die koning, sy behoort aan hierdie bruidegom, so sy moet net naby hom bly. Dis asof sy nou tot haar sinne kom, in vers 12, nadat hy met haar gepraat het, en sy raak ontsla van hierdie negatiewe persepsie. En kyk hoe mooi verander haar denke dan, van vers 13 na 14 toe. Sy is nou gefokus op haar beminde. En sy kom dan en sy sê, haar beminde is vir haar soos 'n bossie mirre tussen haar borste. Met ander woorde, hierdie mirre wat deel is van die salfolie,
wat gebruik is in die tabernakel by die wierook altaar. En ons weet volgens die Torah wette in Exodus, hierdie posisie by die wierook altaar, daar is lofprysing gedoen en daar is gebede voor die Here aangerig. Dit is 'n diep en intieme plek waar die priester dan met die Here sou kom ontmoet het. En daarom kom sy en sy sê, sy sit hierdie bossie mirre, sit sy tussen haar borste neer, hierdie diep en intieme plek, waar nie enige iemand sal kom nie. Met ander woorde, haar beminde, vat sy soos hierdie bossie mirre, en sy sit dit tussen haar borste neer, hier op haar hals. Dis, met ander woorde, sy kom en sy sê, hier waar as iemand na by my sou kom, as my beminde na by my sou kom, sou hy die mirre gereik het, my lofprysing en aanbidding vir hom. Let wel in vers 12 was dit daardie idee van, dis hoe die wêreld daarvan buite af sou gesien het, maar vers 13 is dan hierdie meer intieme posisie. En let wel op, deur al hierdie skrifte sien julle hoe sy nou beweeg, as ons verder gaan van vers 15 ook, na al hoe meer intiemer en intiemer posisie. Sy was in die vorige skrifte op hierdie plek, waar die hele wêreld van buitenkant af van haar gekyk het, waar al die herders buiten haar gesien het. Maar sy kom nou, en sy fokus al hoe dieper, dieper, intiemer in, na binnen toe. Soveel so, dat sy nou op 'n plek is, waar hierdie mirre, hierdie bossie is, tussen haar borste. Hierdie plek, waar net haar beminde sou kom rus. En dan vers 14 gaan sy aan in hierdie idee en sy sê, my beminde is vir my soos 'n tros henna blomme in die wingerde van Engedi. En Engedi is 'n baie interessante plek in die konteks van Israëlse geskiedenis. En ons moet nou onthou, Dawid was die pa gewees van koning Salomo. En Engedi het in hierdie vallei van Engedi, tussen dit, Engedi lê, as julle dit dalk wil gaan Google, is baie interessant as mens na foto's daarvan kyk, lê dit in die Judea woestyn, en dan sit in hierdie stroompies kom uit die berge uit, en dan vorm dit 'n vallei in Engedi, waar hierdie spesiale blommetjies groei, en dan mond dit uit in die Dooie See. Maar eers is daar, voordat dit dan nou uitmond in die Dooie See, is daar dan 'n oase by Engedi. Maar in hierdie vallei het koning Dawid vir koning Saul ontmoet. Dit was die plek waar hy die stikkie van koning Saul se mantel afgesny het en dan aan die ander kant van die kloof gaan staan het en vir hom gewys het dat hy die kans gehad het om vir koning Saul dood te maak, maar hy het nie, omdat hy koning Saul as die gesalfde van die Here gerespekteer het. En as hy dan kom en sy sê, hierdie beminde van haar is soos 'n trosie henna blomme in die wingerde van Engedi, dan sê sy, hierdie vallei van Engedi, hier diep diep binne, is 'n intieme plek, dis 'n plek, dis hierdie vallei wat vir koning Dawid beskerm het, en net hier diep in die vallei, kry jy hierdie baie spesiale henna blommetjies, wat jy op geen ander plek bo in die woestyn kry nie. So met ander woorde, in hierdie diep, intieme plek, ontmoet hierdie twee mekaar. En sien julle hoe hierdie prentjie verander, van hierdie plek waar die wingerde 'n intieme plek is, in teenstelling met vers 2 tot 4, waar die wingerde, hierdie verhouding wat sy gehad het, 'n plek was, wat haar blootgestel het aan die son, wat haar verniel het. En ons sien hoe haar visie totaal verander, na 'n posisie van intimiteit, en nie meer 'n posisie waar sy haarself sien, as waardeloos, as beskadig, as besoedel nie. Ek dink baie keer het ons ook hierdie persepsie van onsself, dat ons sukkel om onsself te sien soos die Here ons sien. Al waar hierdie waardigheid van jou gaan herstel word, is in diep en intieme ontmoetings met die Here. Dis die plek waar jy gaan ontdek, dat in hierdie vallei groei henna blommetjies. In hierdie vallei is die Here vir jou soos 'n bossie mirre, teen aan jou hart. Hier tussen die borste is die posisie van die hart van 'n vrou, 'n diep, diep plek. So is die Here
in ons harte, maar ons moet in die hartsontmoeting plek met die Here inkom. In hierdie laaste skyfie dan, sien ons van vers 15 tot Hooglied, vers 15 sien ons dan hoe die man dan weer terug is aan die woord, en na hierdie openbaring van haar, hoor hierdie mooie woorde van hom. Hy kyk na haar en hy sê, hoe mooi is u toch my vriendin, hoe mooi is u toch, die oë is soos duive. Met ander woorde, hy sien haar glad nie, hoe sy haarself sien, met enige iets wat negatief is nie. Hy is gefokus op haar siel, die oë word gesien as die vensters van die siel, en wanneer hy na oë kyk, dan herinner dit ons aan die skrif in Matteus 10 vers 16, waar die Here Jesus sê, ons moet versigtig wees soos slange, as ons uitgaan om te bedien, en opreg soos duive. Hy kyk in haar oë, hy kyk in haar siel, en hy sien haar opregtheid. Weer eens, herinner hy haar daaraan, hoe mooi sy vir hom is. Sien julle, hoe herstel hy haar waardigheid, keer op keer, en hoe is hy gefokus, op wie sy in haar siel is, nie op hoe sy lyk aan die buitenkant, en met wat met haar in die lewe gebeur het nie. En kyk hoe mooi is dit as hy in hierdie posisie is, hoe herstel hy haar nog verder. Met ander woorde, in lyn met hoe ons dan, Hooglied interpreteer binne hierdie tuin van Eden posisie. Kyk hoe kom sy nou in hierdie tuin van Eden posisie, in vers 16 tot Hooglied 2 vers 1. Sy gaan in hierdie intieme plek in, en let wel, sy het nou begin op die vlakte van die woestijn tussen die herders met die tente van Kedar, en kyk waar eindig sy nou, omdat hy haar kom herinner, wie is sy in hom, want as sy bruid, is sy soos in die tuin van Eden, Eva wat geskape is uit Adam. Hooglied 1 vers 6 kom sy en sy sê, hoe mooi is u toch my beminde, ja lieflik, ook is ons bed in die groenigheid. Sien julle die tuin van Eden posisie? In plaas van dat mens nou in 'n obskure tent op die vlakte is, is jy nou in 'n bed van groenigheid. Vers 17, die balke van ons huis is soos seders, ons paneelwerk is soos cipresse. En ons weet dan, wanneer koning Salomo die tempel bou, sy pa, koning David, vir hom dan die planne van voorgegeet, dan word daar vir hom seders uit Libanon gebring, om die tempel se dak kappe mee te maak, hierdie pragtige bome, en die paneelwerk om hierdie mure te bedek, is dan fyn panele van cipreshout, wat hulle dit mee bedek. Met ander woorde, terug by hierdie skrif, waar sy in die vorige skrif gesê het, haar minnaar is vir haar, soos 'n bossie mirre tussen haar borste, wat net die mirre wat in die salfolie in die tempel gebruik is, sê hierdie vers 17 dalk dan vir ons, dit hulle is nou in hierdie tempelposisie, hierdie posisie van lofprysing en aanbidding, hierdie intieme posisie waar die hoë priester dan in die heilige en die allerheiligste ingegaan het, hierdie plek waar sy en haar bruidegom mekaar dan ontmoet, lyk dan soos die tempel. Hierdie balke van hulle huis is soos seders, en hulle paneelwerk is soos cipresse. Met ander woorde, hierdie perfekte, mooi plek. En kyk hoe verander haar visie. Sy sien haarself nie meer as lelik nie, as nie goed genoeg nie. Hooglied 2 vers 1 sê sy, ek is 'n narsing van Saron, 'n lelie van die dale. Nou, Saron is 'n vallei in Israel, wat teen aan die Mediterreense see lê. Dit begin by 'n riviertjie wat aan die onderkant van die berg Karmel uitkom, en dan gaan dit vir ongeveer 15 kilometer in die binneland in, sê die groot vallei, en in hierdie vallei, omdat dit nat is en mooi is daar, is dit die plek waar lelies groei en allerhande mooi blomme. In vandagse tyd is dit soos die broodmandjie van Israel, dis die plek waar hulle landerye het en graan plant, en in daardie tyd sou dit in hierdie Israel wat groot dele
woestynagtig is, sou hierdie vallei van Saron hierdie plek gewees het, waar jy die mooiste blomme sou gekry het. Nou ek is nie presies seker hoe lyk 'n narsing nie. Ek het probeer Google, maar daar so verskillende interpretasies en ons moet onthou, ons is vandag omtrent 3000 jaar verder, so ons is nie heeltemal seker hoe sou hierdie narsing blommetjie gelyk het nie. Daar's baie verskillende interpretasies in die Bybel daarvan. In Engels word het the Rose of Saron genoem en dan ook in hierdie vallei is daar die lelies. Ons kan aanvaar hierdie lelies sou soos 'n tipe varkoor gelyk het, want dit kom wel daarvoor en ons weet dan varkore is spierwit en suiwer. So sien julle hoe het haar visie verander. Sy sien haarself nou deur die oë van 'n bruidegom. Maar haar bruidegom stop nie hier nie. In Hooglied 2 vers 2 waarmee ons eindig, kom hy en hy gaan nog verder. Hy sê vir haar, en julle moet nou omring, onthou, sy is omring deur hierdie groep bruidsmeisies van haar, die dogters van Jerusalem, wat ook in hierdie stukkie gepraat het. En hy kom en hy sê vir haar, jy is vir my soos 'n lelie tussen die dorings. So is my vriendin onder die dogters. Met ander woorde, hy sê vir haar, as ek jou sien in 'n groep vrouens, dan lyk die ander vrouens vir my, die ander jong dogters van Jerusalem, hulle lyk vir my soos dorings, en jy lyk vir my soos 'n lelie. Ons het mos hierdie spreekwoord, wanneer daar een manlike persoon tussen 'n klomp vrouens is, dan sê ons vir hom, hy is die enigste doring onder die rose. So, hy kom nou, en hy vat het nog 'n bietjie verder. Met ander woorde, sy liefde vir haar is so diep, dit gaan altyd dieper en dieper. Hy is bly, sy sien haarself nou nie meer as negatief nie, maar as 'n narsing van Saron en 'n lelie van die dale. Maar hy gaan nog bietjie verder en hy sê vir haar, jy is vir my so mooi, as ek jou moet vergelyk met ander rondom jou, lyk hulle vir my soos dorings en jy is vir my soos 'n lelie tussen hulle. So as ek dan kan afsluit met hierdie gedeelte in Hooglied, nooi ek jou uit om so vir 'n oomblik by die Gees van die Here, wat deel is van die Ancient of Days, by jou stadspoort te gaan stil sit en vir die Here te vra, Here, wat is daar in my lewe wat ek gevoel het die lewe het my verniel en ek sien myself as negatief? Ek is so bietjie vir ontreg, Here, ek voel so bietjie ander moes my beskerm het en hulle het my eintlik misbruik, hulle het my nie toegevou nie. En ek voel nie meer waardig nie. En dat jy met die Gees van die Here 'n ontmoeting sal hê, sodat die Gees van die Here vir jou sal kom wys. Deur watter oë sien die Here jou? Hoe kyk die Here na jou? Is die tuin van Eden posisie steeds moontlik? Is dit steeds daar diep binne in jou? Wat is daar met ander woorde wat die Here nie kan kom herstel in jou lewe nie? Mag die Here gee dat hy deur sy Gees en deur sy woord vir jou in hierdie gedeelte in Hooglied geopenbaar word. Ek sien baie daarna uit om volgende week of in die volgende lesing by die woordskool elkeen se getuienis te hoor oor wat die Here met hulle gedeel het en hoe dit van toepassing gemaak is op elkeen van hulle. Mag dit ook so wees vir elkeen van julle in die naam van Jesus. Amen.